Ons gaan kyk na IKT's. IKT staan vir inligtings- en kommunikasietegnologie. In hierdie spesifieke video gaan ons kyk na die IKT Mentimeter. Dit is 'n interaktiewe inligtings- en kommunikasietegnologiese platform wat gebruikers in staat stel om multikeuse vrae, meningsvrae of interaktiewe vrae op te stel ten opsigte van spesifieke inhoud om deelname van individue te bevorder. In hierdie video gaan ons kyk hoe hierdie IKT en spesifieke lesaktiwiteit geïntegreer kan word om graad 6 leerders se luistervaardighede te bevorder. Die lesaktiwiteit behels dat die onderwyser aan die graad 6 leerders 'n kort inligtingstuk van Nelson Mandela se biografie aan hulle voorlees en daarna 'n kort groepsbespreking hou in groepsverband en deur middel van die Mentimeter die vrae te beantwoord. So volgens die KABV vir graad 6 leerders vir kwartaal 2, week 3 tot 4, kyk ons na luistervaardighede. So hulle moet na 'n kort inligtingsteks luister, byvoorbeeld 'n biografie. So 'n voorgestelde lesaktiwiteit is dat die onderwyser 'n kort biografie van Nelson Mandela aan graad 6 leerders ten minste 3 keer gaan oorlees. Alle inligting van Nelson Mandela se biografie en historiese konteks is van hierdie webtuiste afgetrek. Daarna, nadat die onderwyser hierdie biografie aan die graad 6 leerders voorgelees het en nadat hulle 5 minute gebruik het om groepsbespreking te hou, gaan die onderwyser Mentimeter gebruik om spesifieke vrae op te stel rakende die inligtingsteks van Nelson Mandela. So hier is 'n vinnig kort demonstrasie van hoe dit werk. Hier is verskillende elemente wat gebruik kan word om vrae te fasiliteer. So ons begin hier by, jy sit hier so nu. Hier is net 'n kort demonstrasie vinnig hoe dit werk, hoe die onderwyser dan vrae opstel. Sê dan hier starts from scratch. Ek gaan multi-choice kies. Dan skryf jy so ons question, byvoorbeeld, watter jaar is Nelson Mandela gearresteer? Skryf jy nou jou opsies, 70, 66 of opsie 3. 1962 wat die korrekte antwoord is. So dan gaan mens net hierbo sê present en dan hierdie aktiwiteit gaan natuurlik in die rekenaarlokale plaasvind waar elke groep sal toegang het tot 'n rekenaar en aanlyn Mentimeter kan doen. So die IKT Mentimeter sal die lesdoelwit bereik deur die interaktiewe deelname van die leerders in groepe te bevorder. En selfs die leerders wat skaam is en nie wil praat nie, sal kans kry in die groep om vrae op die IKT te beantwoord. Dit dra by tot die lesdoelwit om graad 6 leerders se luistervaardighede binne 'n bepaalde tyd, soos 40 minute een periode, bereik sal word.